blijft diezelfde. Gisteren en vandaag en tot in alle eeuwige. Blij hij diezelfde. Hij heeft niet veranderd. Alles verandert, zei die liedje, maar Jezus nooit. Hij is diezelfde. Diezelfde dingen wat hij gedoen het, gister, eergister, 20 jaar, 1000 jaar geleden, zal hij vandaag ook doen. Maar dat hangt van die en mij af. As a church, we should believe and recognize that God has opened a door for us and he is opening more and more and more. And we need to step into that opportunity. I believe God is busy working in many people's lives in this time. My werk in mense's heart, ek sien dit, ek weet dit. En ek weet, hy is bezig om jou voor te bereid. Je weet, ons is allemaal, als je jou hand op een stadium opgezet en die Heere het jou gewederbaar, dan is jy gered. Jy is gered van sekere dinge, maar jy word ook elke dag gered. Jy word verander, en die Bijbel sê vir my, as ons soos ons om aanskou, word ons verander van heerlijkheid tot heerlijkheid. Voor my goed was gisteraan te lees ek in die boekie, ek praat nou baie van die boekie, maar dit tref my. As jy na jouself kyk 20 jaar terug, en jy kyk na jouself vandag, het jy verander? Versekerd jy verander. Daddy, as ek jou kan vraag, 4 jaar terug, het jy verander tot vandag? Versekerd. Enige een van julle wat ek wil vir jou sê, God is besig. God se besigheid is om mense te verander. Soos het jy ook. Ek onthou toe jy by my gestaan het in die kantoor julle 2-1 keer. God is nie klaar met julle. Pastor, nou so ironies is Matteus 9:13. Ek gaan nie die helfte lees van die laaste helfte. Ek het nie gekom om regverdiges te roep, maar sondaars tot bekering. Amen. Die Here soek jou goed. Die. Nou praat ek soos die ander mense. Die Here soek jou goed. Die. Hy soek jou hart. Hy soek nie jou geld nie. Hy soek jou hart. Want as hy jou hart het, het hy alles wat jy het. Amen. Prys die Here. Ek gaan oorgee aan Pieter, hy gaan vandag vir ons die nagmaal bedien. En kom ons maak ons harte oop. Want u sien wat ek ook besef het, en ek besef het nog al die tyd, dat toe Jesus aan daar die kruis gehang het, het Johan Nel ook daar gehang. Met al my vieslikheid, met al my dinge, met al my trots en al my goeders, daar gaan. Maar toe Jezus opstaan die dag, die derde dag, het ek saam met hom opgestaan. En een ander mens, een nieuwe mens. Ek is een nieuwe skepsel in Christus, Pieter. Ek wil die volgende twee ideeën te doen aan die tafel. Dit is nie die tafel van die voor jou vergeet kerk. Dit is die tafel van Jesus Christus. Hierdie tafel gebruik ons om te herdenk dit wat gebeur het 2000 jaar gelede. Amen. Amen. And we are here today to celebrate his death. Why celebrate? Because in his death are survived. Toe Jesus sterf aan daai kruis, wat het gebeur? Die voorhangsel in die tempel het geskeur. Die voorhangsel wat die heilige van die allerheiligste geskei het, het geskeur. Weet jy wat het toe gebeur? God het gesê, hierdie offer aanvaar ek. Hierdie offer is welgevallig voor my. Amen.
I accept this offer. In die Ou Testament het hulle diere geoffer en daai bloed van die diere het maar net die mense se sondes bedek. Die Bybel sê die sondes het deur een man in hierdie wêreld gekom deur Adam. En toe kom Jesus Christus die tweede Adam. En deur sy dood bedek hy nie ons sondes nie. Amen. Deur sy dood neem hy ons sondes weg. Amen. En soos my dad nou net gesê, jy weet, daar is niks wat ek en jy kan doen om 'n beter lewe te lei. Niks. Die woord sê, God het ons alles gegee. God has given us everything pertaining to life and godliness. En nou wil ons party wel kom en ons wil beter lewe begin lei. Ek wil nie myself beter maak. Maar wanneer ek in 'n verhouding is met Vader, en hoe dieper my verhouding groei, hoe meer val van hierdie nonsens van Pieter de Brie af. Hoe meer begin ek raak aan die gelykenis van Christus. Dis nie ek wat die werk doen, dit is God wat die werk doen. En baie keer voel mense, ek is nie goed genoeg nie. Die duivel laat vir jou verstaan, jy het nou weer aangejaag en jy is nie goed genoeg nie. As jy nou aangejaag het, hoe kan jy kind van God wees? Maar jy weet die woord van God sê, dat Jesus Christus het daar in die tuin van Getsemane gestaan en hy het gesê, Vader, as dit okay is met jy, laat hierdie beker verby my gaan. Maar nie my wil nie, jy wil geskied. Weet jy wat was in my leven? Al die gemors van die hele wêreld was in my leven. Jesus' lichaam het nie sonde geken. Maar die sonde moet in my lichaam in, so dat God vir eens en vir altyd met die sonde kon deel. Amen. Ons is geleer van klein self dat Jesus het vir jou sondes gesterf. Hy het nie vir jou sondes gesterf nie. Hy het as jou sondes gesterf. Hy het as Pieter de Brie aan daai kruis gesterf. Die woord van God sê dat God het hom sonde gemaak. Hom wat geen sonde geken het nie, het hy sonde gemaak sodat ons kan word die geregtigheid van God in Christus Jesus. Nou kan ek hom so 'n bietjie aanpas. God het hom, Jesus Christus, wat geen sonde geken het nie, Pieter de Brie gemaak, so dat Pieter de Brie kan word die geregtigheid van God in Christus Jesus. My lewe was ongeregtig daar by die kruis. Christus het as ek gesterf, so dat ek kon lewe. Toe hy op daai kruis was, en Vader sy gesig wegdraai. En Jesus roep uit, my God, waarom het U my verlaat? En dit gebeur so dat ek en jy nie hoef afgesny te word van Vader se teenwoordigheid. En ek wil vir jou sê, moenie laat die duivel woord met jou speel nie. As jy kind van God is, is jy kind van God. Wys my een kind van God wat nie aanjaag nie. Dit maak nie van jou minder kind van God nie. Die woord sê, as jou sondes bely, is hy getrou en regverdig om jou sondes te vergewe. Maar die ding is, jou sondes is al reeds klaar vergewe in Christus. Vir dit wat jy nog gaan doen ook. Want toe Jesus aan my kruis sterf, sê dit is volbring. Hy het nie halwe werk gedoen, die mense. Daar is soms, soos Dominee Piet sê, nog van hierdie ou patrone wat deurkom. Maar, ek het goeie nuus vir julle. Hoe meer ons verhouding wil met Vader, hoe meer val van hierdie gemors af. Heiligmaking is nie een dag nie. Heiligmaking is 'n leefwyse, is 'n pad wat ons saam met Vader stap. Amen. En daarom is ons vandag hier om feest te vier, want in sy dood het ons lewe gekry en lewe oorvloed.
Nou daai oorvloed beteken nie, dit gaan net altyd gaan die daarie gaan. Maar het sê ook dat, wanneer dit moeilik gaan nie, sê die woord dat ek sal jou nooit begewe of verlaat nie. Want God weet om as ek in die stuk het. Amen? Hy kan na my kyk beter as wat, ver beter as wat ek van myself kan kyk. Ek gaan vir Irman vir die ontvraag met op om help asjeblief. Soos ek gesê het, dit is nie die tafel van die volle op die kerk, maar dit is die tafel van Jesus Christus. En op die dag dat hy verraai was, het hy die brood geneem en hy die brood gebreek. En hy het gesê, neem eet, want dit is my liggaam wat vir julle gebruik sal word. Drink, want dit is my bloed. En Jesaja sê, dat deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dierik het pyn volgende daarvan, hoe groot Godse goedheid en sy genade is. Deur sy bloed het daar vir ons vergifnis gekom. En daai bloed is nog steeds so effectief vandag soos wat het was 2000 jaar gelede. Kan ons net ons oor sluit. Vader, ons dank u vir die tafel, dat ons kan terugdink en herdenk en kan feest. Want hier die bloed van Jesus het daar vir ons lewe gekom. Ewige lewe, wat ons nie by onsself kon koop nie, maar het is dier gekoop dier die bloed van Jesus. Vader, ek dank u vir die raadsplan wat u gehad het om Jesus te stuur na hierdie aarde toe. Jesus, ek dank u dat u gekom het en aan die kruis gesterf as Pieter de Pree, so dat Pieter de Pree kon neem. Ons het nie vir oggend woorde om te sê dankie nie, want dankie is nie, sê nie genoeg nie, maar ons kom vir oggend voor die Heer, om dankbaar harte, en sê vir u baie dankie. En wees nie vir julle vir oggend in dit, want die kruis is die centrale punt, waarom ons hele lewe draai. En ons sê vir die volgende baie dankie vir die kruis. En ons dank u daarvoor in Jesus naam.